Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf in ons toekoms hoop en ons is hierdie week by les 13 vir 17 tot 23 Desember. In ons opskrif vir hierdie week se les is die oordeelsproses. Ons gee teks vir die week is in 2 Korintiërs 5:10. Want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Ek lees weer want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het volgens wat hy gedoen het of dit goed is of kwaad 2 Korintiërs 5 vers 10 Kom ons open met gebed Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons weer eens het om U woord te open en daarin te leer. Dankie, Hemelse Heer, vir U voorsiening dat ons dit oor die internet kan doen, alhoewel ons so baie load shedding het. Ueermak dit nog steeds moontlik dat ons tussenin tyd kon hê om hierdie lesse op te laai. Ek wil bid hier dat U asb. elkeen sal seën wat hierdie lesse luister, dat U asb. U waarhede aan ons sal openbaar. Ons bly dit asb en Jesus se naam. Amen. Albei baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Woensdag 21 Desember en ons kyk na die uitvoerende oordeel. Gedurende die middelewe was daar 'n sterk neiging om God as 'n strak en streng regter wat net altyd wil straf uitdeel uit te beeld. Vandag sien ons weer die teenoorgestelde waar Die mense god uitbeeld as 'n liefdevolle toegewyklike vader wat nooit sy kinders sal straf nie. En albei hierdie sienings is natuurlik verkeerd. Want liefde sonder geregtigheid sal chaos en weteloosheid tot die gevolg hê. En sou ook geregtigheid sonder liefde sal onderdrukking en slaverney voortbring. God se oordeelsproses is 'n volmaakte invloeiing van geregtigheid en genade as gevolg van God se onvoorwaardelike liefde. Die uitvoerende oordeel waarna ons vandag kyk, is God se finale onomkeerbare ingryping in die geskiedenis van die mens. Maar gedurende die geskiedenis van die mens was daar wel beperkte strafwaardige oordeele wat nie 'n finale ingryping was nie, maar beperkte. Soos byvoorbeeld Satan se rebellie in die hemel uh doe ei som wat te Engel Hebreë genoem gegooi is ons lees dan van Openbaring 12 vers 7 tot vers 12 en ook uh um, Adam en Eva toe hulle verban is uit die tuin van Eden Genesis 3 die sonvloed van Genesis 6 tot Genesis 8 die vernietiging van Sodom en Gomorra Genesis 19 ons lees ook in Jora 7 daarvan en wat van Egipte die eerstgeborenes wat daar gesterf het in Exodus 11 tot Exodus 12 en ook Handelinge 5 vers 1 tot 11 praat dan ook van hierdie oordeel wat gekom het oor Ananias en Safira, alles beperkte strafwaardige oordeele. Dit is dus geen verrassing dat daar 'n uitvoerende oordeel van Sondag se einde van die mens se geskiedenis gaan wees nie. Kom ons kyk gou na 2 Petrus 2 vers 4 tot 6 en 2 Petrus 3 vers int tot 13. Nou kom ons kyk hoe help hierdie teks vers ons om die aard van die finale uitvoerende oordeel te verstaan. En hoe impliseer dit dat die oordeel finaal afgesluit sal word teenoor 'n die ewigdurende pyniging in 'n helse vuur vir ewig en ewig en ewig en ewig wat in elk geval 'n verdraaiing van geregtigheid sal wees en nie 'n betuiging daarvan nie. So kom ons kyk na 2 Petrus 2:4 tot 6 want as God die engele wat gesondig het nie gespaar het nie, maar hulle in die hel gewerp met anketangs van duisende is oorgegeed om vir die oordeele bewaring gehou te word. En die ou wêreld hy gespaar het nie, maar Noag die prediker van geregtigheid met sewe ander bewaar het toe hy die sonvloed oor die wêreld van goddelose mense gebring het. En deur die stede van Sodom en Gomorra tot aste verbrand, hulle tot ondergang veroordeel het en as 'n voorbeeld gestel het vir die wat in die toekoms goddeloos wou lewe. En dan kyk ons nou na 2 Petrus 3:10 tot 13. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die, die nag, waarin die hemel met gedreui sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en gods vrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal verbrand en versmelt. Maar ons verwag, volgens sy belofte, nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. Nou hier is 'n aanhaling uit Manuscript Releases Volume 2 bladsy 208 van E.G. White wat sê: God se goedheid en lankdurige verdraagsaamheid, sy geduld en genade teenoor sy onderdane, sal hom nie verhinder om die sondaars wat geweier het om aan sy vereisers gehoorsaam te wees, te straf nie. Die mens, 'n oortreder van God se heilige wet, wat deur die groot opoffering wat hy gemaak het deur sy seën te gee om gekruisig te word omdat sy wet nie verander kan word nie. Daardie mens kan nie vir God voorskryf nie. Dit is nou uit my neeskrypelieses volume 12 bladsy 208. God het alles wat hy kon doen, het hy gedoen vir die mens om ons te red van die ewige dood. Inteendeel, hy het die grootste prys betaal, denkbaar. Ons wat ouers is, verstaan so 'n bietjie daarvan. So op 'n einde van die dag, die wat verlore gaan, gaan gaan sal wees, sal verlore wees as gevolg van hulle eie keuses. Dis as gevolg van hulle eie keuses wat hulle hierdie ongelukkige einde sal beleef. Die gedagte dat God se oordeel oor die verlorenes selfs die uitwissing van die verlorenes in teenoorstelling met die ewige foltering nie met die karakter van 'n liefdevolle God strook nie is doot eenvoudig verkeerd dit is God se liefde en alleen God se liefde wat geregtigheid vereis in teenoorstelling die idee dat God die mens wat vir 60 70 miskien 80 jaar geleef het gaan folter in 'n vuur tot in alle ewigheid sonder einde gaan brand en brand en brand en brand en pyn dit strook nie met die karakter van 'n liefdevolle en regverdige God nie. Ons vra aan die einde van die dag. Wat leer die kruis ons op sigself oor wat God gewillig was om te doen om almal te red wat gered wou word? En ons lees in 1 Johannes 4 vers 19 en, en ek gaan hier mee afslei. Dit sê: "Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar. Dat God sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe." Hierin is u liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot verzoening vir 'n sondaar soos ek. Vir die gee van u seun, die, die enigste een in heel al wat was, wat u is. Hemelse Vader, vergewe my asseblief. Ek is so onwaardig maar ek is tog gewas met u seun se bloed en daarom Here kan ek in vrymoedigheid u loof en prys vir u verlossing en u seun. Help my Here asseblief om nie te los nie, maar elke dag stywer aan u vas te klou en in Jesus se voetspore te volg. Here wees met elkeen van ons asseblief hierdie res van vandag in Jesus se naam. Amen. Daar s'y baie dankie julle sal ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk seën.